Welkom bij hierdie derde aflevering van ons Bijbelschool oor 1 Petrus. Nou 1 Petrus, soos ons vorige keer gesê het, is deur die apostel van die Here waarschijnlijk geskryf. En hier sien ons hoe hierdie vurige Petrus oor ons geloofslewe praat, vooral as ons geloofslewe onder druk kom. Hoe tree jy as gelovige op, as dinge nie vir jou heeltemal loop soos jy graag wil hê dit moet loop nie? As jy onder druk kom, en ons het gesien in die vorige afleverings, dat hierdie druk nie is mense wat jou wil doodmaak of so iets nie, maar dat dit sociale druk is. Mense wat jou belaglik maak, jou een kant toe skuif omdat jy gelovige is, mense wat jou bespot, jou beswadder, die type van sociale druk wat op gelowiges kom by die werk, eintlik in jou hele lewe, in jou huisgesin selfs, sal ons vanaand sien. So dis 'n baie relevante boek vir ons, en tot nou toe het ons eintlik al 'n redelike end gevorder met hoe Petrus ons lewens sien. Nou is het baie belangrik om hier te onthou dat hierdie dokument waarmee ons nou besig is, is 'n brief. En antieke briewe is geskryf as kommunikasiemiddels van een punt af na ander punt, omdat jy self nie persoonlik daar kan wees nie. Jy het nie 'n telefoon gehad of wat ook al, of 'n kar om vinnig so toe te ry, of e-posse of internet soos wat ons nou vandag het nie. So as jy sê nou maar in Rome is en jy wil graag met mense in Korinthe kommunikeer, dan kon jy nie vinnig 'n telefoon optel nie, jy moes 'n brief skryf. En die brief het jy op so 'n manier geskryf, dat dit eintlik jou teenwoordigheid by hierdie ander groep vervang het. Die navorsing oor briewe het gewys, dat 'n brief het gewoonlik 'n spesiale styl. Die manier waarop die Grieks geskryf is in hierdie gevalle, is eintlik asof die persoon voor hierdie groep aan wie hy skryf staan en besig is om met hulle te praat. So wat ons eintlik dus het in 1 Petrus is 'n preek van Petrus. En hierdie preek is eintlik die hele brief. Ons moet dus nie die brief eintlik so opkap soos wat ons het doen in hierdie Bybelskool nie. Ons moet dit as geheel lees. Anders verstaan ons nie mooi waarheen Petrus op pad is nie, maar nou natuurlik help het nie om alles op een aand te bespreek nie, daar is te veel om te bespreek. Daarom sal ons so elke aand so bietjie van 'n opsommingkie gee van wat ons gedoen het sover. Nou tot sover het ons gesien dat Petrus se basiese manier waarop hy na die wêreld kyk, is hy sê daar's twee wêrelde wat oorvleuel. Jou een wêreld is hierdie wêreld waarin jy nou leef, alledaags, dit het ons verlede week ook gesien. Jy werk by die werk en jy is by die huisgesin in so 'n gewone lewe. Maar daar is ook 'n ander werklikheid. En dit is die werklikheid van God. God se wêreld. En hierdie werklikheid van God, hierdie tweede werklikheid, kan jy net sien deur jou geloofsoog, omdat God en Jesus nie direk sigbaar is nie. Maar die oomblik wat jou geloofsoog oopgaan en jy van hierdie werklikheid bewus word, besef jy dat hierdie werklikheid eintlik inspeel op jou aardse werklikheid. Dat hierdie werklikheid van God eintlik die belangrike werklikheid is. En daarom het ons verlede week gesien, praat Petrus van dinge soos julle is losgekoop uit die bande van die sonde, van julle eie vleeslikheid, van julle vasgemessel wees in die dinge van hierdie wêreld, is julle losgekoop soos slawe en nou is julle vry om God te dien. Of, hy het gesê, julle is weergebore. Voorheen het julle eintlik vir God, was julle weg van God af, het julle eintlik nie in sy wêreld geleef nie, maar soos 'n baba het God julle 'n nuwe lewe gegee om hierdie werklikheid van hom te kan uitleef
in hierdie werklikheid te kan ervaar wat het beteken om een kind van God te wees. Daarom is ons sondes vergewe bijvoorbeeld. Ons hoef nie een las te dra en te sê, maar ek hoort nie in Godse wereld nie. Want Christus neem die sonde weg. Die dinge wat tussen ons en God staan, word weggeneem. Maar ons het ook gesien dat Peter sê nie daar van boaf praat en sê, maar jylle is nou losgekoop, jylle is in hierdie wereld nie, maar dat hy sê, hierdie wereld van God beïnvloed ons hier in ons werkelijkheid, nou waar ons leven. Hierdie werkelijkheid van God is eintlik die belangrike werkelijkheid wat ons levens moet vorm en bepaal. Daarom het hy gesê, ons is tempels. Ons is in hierdie wereld die plekke waar mense naartoe moet kom om nabij God te kom, om van God te leer. Ons is die plek waar die Heilige Gees eindelijk in ons woon, Godse huis van ons maak, zodat ons God kan verteenwoordig, soos een tempel in hierdie wereld. En dis een groot gedachte. Verder het hy ook gesê, dat ons nou die nieuwe Israel is. Ons is die mense wat hier hierdie wereld reis, op pad na die beloofde land, op pad na die hemel toe. En mense kan ons sien, hulle kan sien hoe leef ons, hulle kan sien wat waardes ons in die volk van God het, so ons moet eindelijk as uitverkorenes, as mense wat aan God behoort, wat hierom geroep is, moet ons in die wereld leef. En dan het hy gesê, julle moet nie te vastgroei in hierdie wereld nie, want julle is vreemdelinge en bywoners. Hierdie twee woorde wat eintlik dui op mense wat net vinnig deur 'n plek gaan, wat nie vastgroei nie, wat nie belange kry nie, wat nie sê ek wil graag in hierdie plek bly nie, maar eintlik maar net op pad is deur, tydelik soos 'n bywoner wat net 'n rukkie op 'n plek bly en nie regtig regte in daai plek wil uitoefen of daai plek wil verander of wil vastgroei in daai plek nie, maar weer vinnig verder reis. So is julle in hierdie wêreld, moenie vastgroei in hierdie wêreld nie. Maar Petrus, en nou beweeg ons verder, julle sal sien op die transparant, is die vraag, hoe lyk gelowiges se leefstyl? Nou is daar iets wat baie mense eintlik van praat, as hulle van die godsdienst praat, dan praat hulle van hulle spiritualiteit. Dit beteken eintlik maar die manier waarop jy as kind, as gelowige van die Here, die manier waarop jy jou verhouding met hierdie Here beleef en uitleef. En jy deel eintlik aan die wêreldbeeld, jy kan sê die gedagtes van God. En daai gedagtes moet jou lewe eintlik vorm. En daarom as Petrus praat oor ons spiritualiteit, die manier waarop jy as gelowige in hierdie wêreld leef, dan praat hy in die eerste plek van die fokus op God. Jy is wie jy is, omdat God jou gemaak het, omdat jy weergebore is, omdat jy sy kind is. En soos 'n kind in 'n huisgesin na sy pa opsien, moet jy as gelowige na God opsien en van hom alles verwag. En daarom is woorde soos geloof en hoop, wat ons nou al bespreek het, so belangrik, dat ons in Christus en in God moet glo. Dis die manier waarop ons God raak sien. Dis die manier waarop ons aan sy beloftes vashou. Nou geliefde, dit is dus nou 'n uitdaging vir jou, as jy nou sê jy is 'n gelowige, om vir jouself te vra, hoe helder kyk my oë? Want Petrus sê, dis deel van jou basiese lewenshouding. Dis hoe jy 'n Christen is, deur jou oë op God te vestig, die skille is weg, en jy sien hom helder in jou lewe. En dis nie sommer maar nou net 'n eenvoudige gedagte nie. Julle weet die teenwoordigheid van iemand in ons lewens maak 'n groot verskil. Vat byvoorbeeld as jy alleen is in 'n vertrek. Dag, dan doen jy maar jou goed so, jy is nie selfbewus nie, jy doen wat jy wil doen en jy dink nie wat gaan mense daarvan dink nie, maar sodra daar iemand
in die vertrek inkom. Sê nou maar, een vriendin kom in die vertrek in. Skiele, tree anders op. Begin jy vraag wil jy koffie hee. Doen jy nie meer net wat jy wil nie, maar jy neem die ander persoon in acht. Met ander woorde, skielik word dit wat jy doen, jou spel van die lewe, deur daar die ander persoon of daai relasie bepaal. En net so, as jy deur jou geloof oor God sien, en jy besef maar hy is deel van jou lewe, dan bepaal dit die manier waarop jy leef. Dan moet jy bewus wees daarvan, as jy uit jou kamer uitstap, as jy by die werk is, as jy in die winkel is, loop jy nie alleen nie. God is by jou, en jy verteenwoordig hom, jy sien hom, en daarom moet hy jou gedrag bepaal, jy sal toch nie daar loop in die winkel en sê, ach nee, God beteken niks nie, as jy hom sien en hy is by jou nie. So sy teenwoordigheid, die word is die manier waarop jou leven constant deur hom beïnvloed word. Sy krag, sy teenwoordigheid, sy kennis, stuur dus jou leven in hierdie leven. So, jy moet nie geloof onderskat nie. As jy regtig gelovig is, sal jy bewus wees dat God saam met jou deur hierdie leven loop en sal jy hom nie wil teleurstel nie. En dit bring ons dan by die tweede punt wat vir Petrus baie belangrik is, as hy praat oor ons leefstijl. Hy sê, jy moet hierdie bewustheid van God dus hê deur jou geloof, maar dit sal veroorsaak dat jy 'n lewe van lof en verheerliking vir God sal lewe. Ons kan dit lees, ek gaan byvoorbeeld maar net twee plekkies lees, hoofstuk 2 vers 12 sê die volgende, ek lees dit, hy sê, gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle, asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien, en God kan verheerlik op die dag van sy afrekening. So julle gedrag van verheerliking van God, moet ook eintlik lei tot die gedrag onder die heidene, wat sê, God moet verheerlik word, en ek gaan dit nou verduidelik, want ek wil net vinnig die volgende versie lees in hoofstuk 1 vers 3, sê aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Met ander woorde, lof aan die Here is ook belangrik. Nou, kom ons kyk bietjie na hierdie lof, aanbidding wat nou nie hier voorkom, maar wat baie voorkom, en verheerliking. Wat is die verskil tussen lof, aanbidding, verheerliking? Nou, lof, so word het eintlik deurgaans gebruik, daar kan klein uitsonderings wees, maar lof is om vir die Here dankie te sê vir wat hy in jou leven doen en dat hy in jou leven betrokke is. Dis jou dankie sê. Ek loof die Here beteken, ek sê Here, dankie dat hy in my leven dinge verander het, dat hy my leven vorm, dat hy betrokke is by my. Aanbidding is die ander sy, om vir die Here te erken vir wie hy is. Jy aanbid hom, Here, dankie dat hy die God van liefde is. Dankie dat hy die God is wat my gered het. Met ander woorde, dis 'n erkenning van God vir wat hy in jou leven gedoen het. En gewoonlik uit aanbidding vloei lof, omdat jy dan eintlik vir die Here sê, dankie vir alles in my lewe. U is die een wat liefde is. Jy erken hom as die een wat liefde is. En dankie, dan loof jy hom vir wat u met die liefde in my lewe doen. Erkenning van God en dan die dankie sê vir daar die betrokkenheid in jou lewe. En verheerliking. Nou die Griekse woord wat gewoonlik verheerlikheid en so aan gebruik word, dui eintlik op belangrikheid. As jy sê, iemand is heerlik, sê jy eintlik, hy is soos 'n heer, hy is belangrik, hy dra gesag. So as jy iemand verheerlik, dan beteken dit dat jy in die openbaar, onder ander mense,
erken hoe groot God is en hom daarvoor prijs en sê, maar kyk hoe groot is God, en jy erken hom vir hierdie grootheid. En daarom is die vers wat ons gelees het in hoofdstuk 2 vers 12, ook dat die heidene uiteindelik, deur julle goeie gedrag, sê maar kyk hoe groot is God, hier kom die gelowiges en hulle gedra hulle op een manier, waardeur ons sien hulle stempels, waardeur ons sien hoe groot is God, en daarom verheerlik ons om, maak ons om groot. En dan natuurlijk, in hoofdstuk 3 vers 12, en op ander plekke in Petrus sê gebed, daai koestering van jou verhouding met God, om met God te praat, dis die ander sy van jou spiritualiteit, van jou geestelike lewe. Jy kan nie jou verhouding met God onderhou, sonder om met hom te praat nie. Hoe gaan jy ooit, as jy jou vrou heeltyd ignoreer, of jou man, hoe gaan jou verhouding ooit gesond word? Of gezond bly. Hoe gaan julle verhouding groei? Dit kan nie. Met ander woorde, gebed is daai oomblik wat jy op Godse skoot sit en jy met hom jou binneste deel, jou belange, maar ook van hom sy wil hoor. As jy daar op sy skoot sit en jy kyk in sy oë, dan besef jy wie hierdie God is en wat hy in jou lewe wil doen. So spiritualiteit gaan oor 'n leefstyl. Dit gaan oor die feit dat jy God in jou lewe erken, dat jy hom groot maak, dat jy hom loof, dat jy met hom praat. So die eerste stap in spiritualiteit is dus 'n sterk betrokkenheid, 'n sterk deelname aan die verhouding met God. En daarom, as Petrus nou begin praat, as die Bybel begin sê, nou maar goed, as jy dan uit hierdie teenwoordigheid van God leef, wat nou? Dan sê hy, jy moet jou styl van lewe op God oriënteer, jy moet op hom fokus. Waarskynlik een van die duidelikste plekke waar dit uitgedruk word, is hier in hoofstuk 1 vers 15 tot 16, en ek lees dit hier voor, hy sê, as gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeger gehad het, toe julle God nie geken het nie. Nee, wat moet julle doen? Soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want hy is heilig. Nou, heiligheid, weet ons, is eintlik 'n term wat gebruik word om onheiligheid, dinge wat vir God nie aanvaarbaar is nie, dinge waarvan hy nie hou nie, waarmee hy hom nie assosieer nie, van dinge waarvan hy hou en wie hy is heilig, om dit te skei. As jy sê jy is heilig, beteken jy is aan die kant van God. Jy leef in sy ruimte van heiligheid. Jy is nie aan die ander ruimte waar dinge verkeerd gedoen word en waar jy ongehoorsaam is aan God nie. So om heilig te wees beteken dus om jou fokus op God te hou, om jou gesig na God toe te draai en heeltyd van hom eintlik die, kan jy sê, rigtingwysers vir hoe jy moet aangaan in die lewe, vir wat van jou verwag word, dat jy heeltyd daai rigtingwysers uit sy hand uit moet ontvang, beteken rugdraai, fisies op dit wat nie vir God aanvaarbaar is nie, en om jou te fokus op God se wil en wat vir hom aanvaarbaar is. En daarom sal Petrus kom en hy sê, julle moet gehoorsaam wees aan die waarheid. Julle kan dit lees in 1:22, soos julle waarskynlik op die transparant sien, in of in 4:19. Gehoorsaamheid beteken om te doen wat God wil. En ek hoef eintlik nie eers veel verder daaroor te praat nie, want ons het verlede week eintlik deeglik daaroor gepraat, dat as jy 'n vry mens is, beteken dit eintlik dat jy in die teenwoordigheid van God leef as sy kind, dat jy na hom luister. En dit is interessant dat in die ou tyd was die gehoorsaamheid van kinders
'n baie ernstige saak. Ne? Vat bijvoorbeeld die vijfde gebod in die wet, eer jou vader en jou moeder, is gezien als een godsdienstige plig van kinders, om hulle ouers gehoorzaam te wees. Die ou mense het gesê, maar onthou, jou pa en jou ma het jou, jou lewe gegee. Hulle het jou versorg, hulle het jou groot gemaak. En daarom moet jy van jou kant af antwoord met gehoorzaamheid. En dan is daar ook hierdie wonderlijke stijl van leven waarvan Petrus praat van vreugdevol, jy moet vreugdevol leef, jy moet bly wees oor jou leven, jy moet nie soos iemand wat geen toekomst het nie, wat nie weet waar hy op pad is nie, moet jy leven nie. Maar nou kom ons by een volgende belangrike stap, en dis namelijk, hoe benader die gelovige dan nou prakties? Nou is ons klaar, moet jy met God in jou leven oriënteren en so aan, ons kom nou by die praktische dinge, as jy in die huwelik is. Wat doen jy? Nou, die interessante van Petrus, as hy oor hierdie leven in hierdie wereld praat, wat Christene soms so zwaar beleef, waar Christene soms zwaar kry, in baie opzichte, as hy daarover praat, dan sê hy, dis nie vir 'n Christene optie, om die stijl van hierdie wereld, sy stijl te maak. Jy moet die stijl van God in hierdie wereld volg. Jou gedrag moet die stijl wees wat God in hierdie wereld sou leef as hy in jou plek was. Nou wat beteken dit? Dit beteken eintlik wat ek baie keer noem, een soort van een sagte benadering. Jy wil nie oor alles verklei nie. Jou hoofdoel is eintlik om tempel te wees. Om in een situasie waar daar bijvoorbeeld beswadder word, of waar daar beklei word, om in die situasie die bolwerk van Godse teenwoordigheid te word. Om nie te reageer op een menselike manier nie. En kom ons kyk nou. Onthou wat het ons in die eerste aflevering gesê, dat die probleem van die mense in Petrus' gemeentes was basis dat hulle deur die omgeving uitgestoot is, beswadder is, dat mense nie meer met hulle te doen wou hê nie. Nou dink, hoe gaan dit in 'n gesin werk? As jy as vrou in 'n gesin is waar 'n man jou heeltyd sleg behandel, jou beswadder, lelik praat van jou, sê maar, jou godsdienst is niks werd nie, jy bederf net alles. En dit word baie deeglik deur Petrus bespreek. En kom ons luister, wat sê hy? En ons lees dit in 1 Petrus 3. Hy sê, vrouens, julle moet aan die mans onderdanig wees. As daar van julle is met mans, wat nie die woord van God glo nie, nee, dit sal nou ons wees wat sê, maar jy is nou nie een goeie vrou of wat ook al nie. En die man sien hoe God vreesend jylle is, en hoe voorbeeldig jylle jylle gedra, sal hulle vir Christus gewen kan word, deur die gedrag van hulle vrouens. Dit sal nie eens vir jylle nodig wees om 'n woord te sê nie. Nou moet jylle daai rest van daai gedeelte lees, waar hy sê jylle skoonheid. Lê nie in mooi klere of om op te maak wat ook al nie. Nou, daarmee bedoel hy eintlik in hierdie aardse waardes nie. Julle werklike skoonheid lê in julle gedrag, die manier hoe julle mense hanteer. En dan gebruik hy natuurlik die voorbeeld van Sara. So hy sê wat regtig in hierdie situasie van waarde is, is God se waardes. Dis mense waardes. Dis die manier hoe ek ander hanteer in liefde. Nou wil ek daarom net hier een of twee dingetjies sê om perspektief te gee. En die eerste is, dit beteken nou nie as hy sê, jy moet nie aardse skoonheid hê, dat hy sê, jy mag nie jouself mooi maak. Net weet, dikwels toe ek nog jonk was, het die studente baie oor daar oor gepraat, sê, maar hierdie versie, jy mag nie lipstif aan sê nie.
sit nie, glad nie so nie. Dit sê nie, jy mag dit nie doen nie, maar dit moet nie jou wapen wees, wat jy gebruik om in hierdie wereld indruk te maak. En jou wapen moet God se teenwoordigheid, jou tempel wees, dat jy die waardes van God, om mekaar lief te hê, om geduldig te wees, om te verdra, dat jy daai waardes uitleef. So die eerste ding is, het gaan nie oor dat jy nie mag jouself mooi maak nie, inteendeel. Die tweede ding waaroor het hier gaan, is juist dit wat ek nou net gesê het, dat die Christelike waardes van liefde en langmoedigheid en vriendelijkheid word dikwels met een soort van een sagtheid geassocieer. En baie mense interpreteer dit as een vloerlap wees. Met andere woorde, sodra jy jou opinie lig, dan sê jy, nee, maar jy is mos 'n Christen, nou, jy mag nie dit sê nie, of Christen moet altyd doen wat anders sê, anders het hy nie lief nie. Jy ken daai soort van argumente, en dis nie wat hier staan nie. As 'n mens na Petrus en Paulus kyk, het hulle baie sterk standpunt ingeneem. Maar hulle was seker, dat waar oor hulle standpunt inneem, en waar oor hulle swaarde kruis, die moeite werd is. Ons het net gehoor, dat een van die eienskappe is, jy moet gehoorsaam wees, aan die waarheid, aan die wil van God. En daarvoor, het Jesus een sweepie gevleg. Daarvoor het Jesus nie gekies, om nie na die kruis toe te gaan nie, daarvoor het hy juist gekies, omdat hy daarin geglo het, om aan die kruis vir ons te sterf. So dit beteken nie dat jy as vloerlap word, of sonder enige opinie is nie, dit beteken juist, dat jy Godse opinie in hierdie wereld moet uitleef. Nou, die volgende stap van die huisgesin af, gaan Petrus en hy praat oor die staat. En dit lees ons in hoofstuk 2 vers 11. En nou begin hy eers met die breë gemeenskap. Hy sê, geliefdes, in die wereld is julle nou vreemdeling en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan, om nie aan die sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit het ons nou gelees. Dit verwoes 'n mens se lewe. Nou hoor jy wat sê hy. En dit sê hy op 'n paar plekke. Julle sal dit by transparant sien, as 'n hele klomp plekke wat julle later kan nalees. Hy sê, gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is. Nou, hier sien julle die belediging en so. Hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik. Nou wat ons hier sien en op ander plekke is dat jy deur jou gedrag, deur anders op te tree, eintlik daai persoon wat jy op 'n wêreldse manier wil beledig en wil aanval, laat dink, want dit vat twee om te beklei. Ne? En as jy die een is wat vrede maak, die een is wat nie onbillik en agressief hierdie geveg veg nie, dan kan dit mense aan die dink sit. Dan kan hulle begin wonder, wat is hier besig om te gebeur? Wat doen hierdie persoon? En deur daai vrae te vra, kan jy hierdie persoon vir die Here red. Soos hier staan, hulle sal dan die grootheid van God sien. Nou, ek het vir baie jare die voorreg gehad om elke jaar in Rusland te gaan klas gee. En ek het nogal baie vir die studente daar gevra, hoe het julle tot bekering gekom en so aan. En die interessante was, dat daar nie een was wat gesê het, hulle het in die kerk tot bekering gekom nie. Almal, deurgaans, het gepraat daarvan, dat hulle mense gesien het, wat tempels van God in die wereld is, wat anders geleef het. En dat dit hulle gemotiveer het, om Christene te word. Nou net die belangrike punt, sonder die kerk se boodskap, sou hulle nie besef het wie hierdie mense is nie, so die kerk toegangery het uiteindelik 'n baie belangrike rol gespeel. Dit was nie die finale rol nie, die groot punt waar die mense geswaai het, het was eerder hierdie om te sien hoe mense optree, wat dan binnen die raamwerk van die Christelike geloof sin maak. Ek het
een persoon gehad, een student, hy het in die trein gestaan, gesit, en nou dit 24 uur tot 48 uur geneem in die trein om onder van Rusland naar boot toe te ry, want die universiteit was boot in St. Petersburg. En, en dan het die christene in die treine gaan staan en dan het hulle hard in die gange gepreek, so niemand kon vir hulle sê hulle moet stil bly nie. En hierdie persoon het dit gehoor, en hy was een politieman, en toe hy nou by die politiestasie uiteindelik uitkom, toe sien hy twee mense wat heeltemal anders optree. En hy vraag vir hulle, jy weet, hoe kom tree hulle so anders, so liefdevol op? En die interessante is, die mense se antwoord was, ons is christene. En hy is vandag het dominee in Lithuanië. Daai by mekaar bring van die gedrag en die boodskap het om verander. En dis wat ons in hierdie wereld krachtig maak. Mense kan ons nie afskakel nie. Hulle kan ons probeer vermy, maar hulle kan nie sien, ophou sien, wie en wat ons is nie. Nou selfs in moeilike werksomstandighede, ons gaan kyk daar in hoofstuk 2 vers 18, word daar gepraat van die slawe, en daar word gesê, selfs as jy sleg behandel word, moet dit jou boodskap as gelovige nie stil maak nie. Jy moet nie op aardse manier reageer nie. So in al hierdie gevalle sien ons dus basis dieselfde soort van benadering in ons leven, dat het eindelijk een respectvolle benadering is. Dit is die woord wat Petrus ook gebruikt, dat ons respectvol moet wees. Respectvol in die sin, dat ons ons eie kracht besef. Ons het een boodskap. Ons is Godse tempels. Mense moet God door ons teenwoordigheid raak sien en ontmoet. Moet geconfronteer word met die liefde en die barmhartigheid, maar ook die waarheid van God in hierdie wereld. En daarom is het voor mij so mooi, julle kan nou hierdie gedeeltes gaan lees, 1 hoofstuk 1 vers 22 tot 23, vooral hoofstuk 3 vers 8 tot 10, of 4 vers 7 tot 11, baie plekke. Kom Petrus en dan as hy van ons as gelowiges onder mekaar praat, en sê hy, weet julle wat? Julle moet mekaar lief hê. En dan gebruik hy een woord wat so speciaal is. Hy gebruik die woord hartlik. Hier uit julle harte moet julle mekaar lief hê. En liefde is nou nie emosie nie. Harte was destyds eintlik die setel van denke. Mense het gedink jy dink met jou hart. En daarom gee jou hart vir die Here. Dit beteken eintlik jy gee jou lewe, maar jou denke, jou alles gee vir die Here. En nou as Petrus sê, jy moet van harte lief hê, beteken dit dat as jy jou medegelowige sien, moet jy besef, hulle is deel van die familie van God, hulle is kinders van God, en dat jou liefde vir God daar die mense aan mekaar bind, maar ook vir jou aan hulle, dat jy 'n verantwoordelikheid het om loyaal teenoor hulle te wees, om hulle te help, te versorg, om hulle in moeilike omstandighede by te staan. Dis wat liefde beteken, dat ek aan ander in verantwoordelikheid vastgebind is. Daarom praat mense graag van die liefde as die cement van die Christelike gemeenskap. Dit cement jou vast aan ander, dat jy nie kan wegkom nie, dat jy geconfronteer word met hulle teenwoordigheid in 'n positiewe en miskien in 'n negatiewe sin, nou nie negatief en slegte sin nie, maar in 'n negatiewe sin dat hulle ook op jou gaan aanspraak maak, om te sê, maar ons het nie kos nie, ons het nie klere nie, en dat jy dan nie jou rug moet draai nie. Positief, dat as jy nie kos of klere het nie, of as jy bedroef is, of as iets slegs met jou gebeur, is hulle troos en hulle teenwoordigheid daar, en is dit nie 'n wonderlike plan wat God gemaak het nie, om jou in so'n gemeenskap te plaas, waar hulle liefde jou dra, maar jy ook vir hulle deur jou liefde kan dra. En daarby het ons nou aan die einde gekom van nog 'n gedeelte van
1 Petrus, hierdie wonderlijke boodschap, dat ons in een spirituele verhouding met God kan staan. Dat hij die een is wat in wie ons glo, en wat ons kan loof, en met wie ons kan praten in gebed. Maar dat hij ook voor ons in hierdie wereld plaas om hom te vertegenwoordig, om heilig te wees soos hij heilig is, om aan hom gehoorzaam te wees en sy wil te verspreiden. En as ons dan in hierdie gemeenskap leef, praktisch, in ons huisgesin, daar moet die boodschap duidelijk deurkom. By die werk moet die boodschap duidelijk deurkom. Speel nie die spel van die wereld, van een oog, oog vir oog of wat ook al nie. Ons speel die wereld van liefde, wat lewe en vrede gee. Of, by die regering, ons het dit nou nie eens gelees nie, dat Petrus sê, jy moet die regering respecteer en vir hulle bid, solank hulle die omgeving veilig hou, zodat jy nie bang hoef te wees om jou neus by die deur uit te steek en dalk aangerand te word nie. Jy moet bid vir so'n regering wat jou moet help en jou omstandighede goed moet hou. Jy moet Godse spel ook met hulle speel. En geliefdes, maak dit nie dit lekker om Christen te wees nie. Om te kan weet, God het my lief. En ek het hom lief. Deurdat ek ook ander, my broers en susters, kan lief hê. Tot volgende week, diezelfde tijd, en dan gaan selfs ons verder oor 1 Petrus.